Kan ek asseblief vandag so klein bietjie vroeër huis toe gaan? Ek vir my gaan regmaak vir 'n baie belangrike date. Nee. Nee, sommer net nee. Ek moet self vandag vroeër huis toe gaan om na Ruben te gaan kyk. Poppy gaan saam met Ella gym. Maar sy kan dit mos in die oggende doen terwyl Ruben by die speelgroep is. Wanneer moet sy dan haar shopping en haar hare doen? Bietjie uitkom, saam met 'n vriendin gaan tee drink. In groot mens geselskap wees. Is daar so 'n bietjie tension by die huis? Wat is 'n huis sonder tension? Ai, sonder 'n moeder. Dis soos my flat, moederloos. Hey, ek was besig om jou te vra. Okay, ek het klaar nee gesê. Daar's baie voordele om moederloos te bly. Jy kan voor die TV sit en eet. Jou klere die wêreld vol laat lê. Jou tande borsel wanneer jy wil of selfs glad nie en na hartelus op die bed spring. Daar is nadele ook. Soos om self was goed te doen en kos te kook. Jy weet nie hoe kook my ma nie. Ek en my pa het altyd eers geëet en dan gebid. Is dit hoe jy van my praat agter my rug? Ja, want as ek dit voormaat doen, kyk net wat gebeur. Ek is nie half van hier vir kook nie. Ek kan dit nie help nie. Ek was 'n brugbaba met komplikasies. Dis 'n absolute wonder dat ek vandag hier is. Dan is dit nog 'n groter wonder dat ek hier is. Stop jy met jou geboorte? Nee, dit los ek maar vir die res van Nigel. Ella, ek sal dit verkies dat jy nie my personeel hier in die winkel klap nie. Ga wag vir my buitekant. Kom bys toe. Customers gaan enige oomblik deur daai deur storm. Buite! Ella, hy het werk om te doen. Staan hier en beskinder sy eie ma, groet nie eers nie. Sê nie 'n woord oor hoe ek lyk nie. Ek is mos maar net jou ma. Sorry ma. Hallo ma, hoekom is ma so aangetrek? Het ma gaan draf? Ek en Poppy het by die gym aangesluit. Toe het ek vir my die outfit gekoop. Ek sien almal dra dit sommer as hulle gaan shop toe doen. Ek het ook. Is daar iets aan my verkeerd? Nee, nee, dit lyk asof ma op vakansie is. Ek dink auntie lyk cool. Dankie. Apie sê dis hot vandat hy op sy nuwe medikasie is. Later. Nie terwyl sekere mense hier staan met antenna skottels vir ore nie. Van Poppy gesê ek sou vir een van haar loopmasjiene koop. Dan kan sy in die gemak van haar eie huis jump. Dan hoef jy nie vroeër huis toe te gaan om vir 'n uur jou eie seun op te pas nie. Ja, nee. Dan kan jy loop terwyl jy televisie kyk. Sy raak jy so omgekrap as sy een episode van een van haar seepies mis. Ons televisietjie staan nie meer in die kamer nie. Hy staan nou in die kombuis. Gun die arme Poppy nie 'n bietjie ontspanning nie. Sy steek die remote weg. Sy pas vir Ruben elke minuut van die dag en nag op. Behalwe die ou uurtjie wat hy by die speelgroep is. Ruben weet net nie hoe gelukkig hy is om in daai skool te wees nie. Daar's dit heeltyd speeltyd. Ja, maar nie hier nie. Ek hoop jy verstaan dit ook so. Daar kom die kas toe. Bobo! Jou kombuis reg. Amper. Kom groet voor maar waai. Mense sê die koningin van Engeland het hier ingeloop. Sonder customers het ek nie 'n besigheid nie. Wat vreemde mense. Maar as bloedfamilie hier inloop word hulle skaars raak gesien. Hulle moet seker eers omval van honger en dors. Kan ek vir jou iets kry? Hoeveel vra jy vir 'n glas kraanwater? Ella, weet ek jou al ooit laat betaal. Jy ken die menu, kies vir iets. As mens gaan oefen, moet jy 'n stewige fondament lê. Maak dit 'n volle farmhouse breakfast en tee. Ek hou nie van julle koffie nie. Gewone vir jou ma. Het Poppy jou gesê? Ons personal trainer is 'n opgeleide masseuse. Ek dink julle gaan 'n gym klas doen. Ja, privaat klas met Roland. Apie sê hy hoop net hy hou sy hande tuis. Tafel eet op die stelle. Maar gee dit self vir hom. Wat kos hierdie privaat klas? Ek weet nie. Poppy het vir ons betaal met haar kredietkaart. Ons maak een foutjie met die rugby. Haak ongelukkig 'n bietjie vas in die pap en dan word jy vir weke gestraf. Wil jy nie hê jou vrou moet mooi fiets en fiks wees nie? Miskien het jy van Apie se medikasie nodig. Hierdie Roland, is hy een van daai, so Cedric? 'n Bachelor? Nee, Moffie. Ek glo nie mens kry swart moffies nie. Wat het jy gesê? Hy was voorheen 'n gimnas, kom van Zimbabwe af. En in daai banana land laat hulle mos glad nie suits toe nie. Poppy het my niks gesê nie. Gaan hierdie straf ooit eind kry? Ek kan nie glo hoe Roland gebou is nie. Dit lyk asof sy lyf uit marmer gekap is, swart marmer. As jou ma se kos nog nie klaar nie, hoe lank moet sy nou wag? Poppy sal nie na daai gym toe gaan nie. So gaan. Hoekom nie? Want hy se is wat? Ek is doodseker hierdie Roland is 'n onwettige immigrant.
van jou ma hier weg is, is jou oom in so baie mens as vir die karrie beter is terug Kaap toe. Ma weet net hoe om iemand goed om te kap. Nou verstaan jy seker hoekom ek so bly is my flat is moederloos. Hulle sê die ideale figure is 36-24-36. Nog bietjie meer. Ek is 31-24-37. Ek wens ek kan hier 'n bietjie steen in die bo bietjie bylas. Een uit drie is nie sleg nie, is 'n derde daar. En nie een van my vriende dink as enigiets fout met jou headlights nie. As jy probleme soek, kyk na my meer pens as mens. Ja, presies, hulle kyk dwars deur my. As jy dik is, kan jy maar net sowel invisible wees. Dis baie erger vir 'n vrou, veral in my beroep. Ek sal nie heeldag daarvoor in die publieke oog, dis om soos konstant op die verhoog te wees. Ek was een keer op die verhoog, by die skool se prysuitdelingsaand. En wat se prys het jy gekry? Niks. Toe die pryswenners af is, toe moes Tabo en ek, sonder om te raas, netjies die stoele van die verhoog afdra. Maar jy weet my konsentrasie. Ek staan hier voor 'n groot en baie duur besluit. Moet ek of moet ek nie so 'n bietjie hierbo laat bylas nie? Betaal net die helfte en doen een op 'n slag. Man is slag. Nie so al twee opgeland. Ek weet nie eens hoekom jy daaraan dink nie. Mens is soos jy is. Daar's honderde duisende vroumense wat verskriklik dankbaar sal wees om 'n lyf te hê soos jy. Dink jy so? Ja, om Frik sê, geen vrou is ooit tevrede oor hoe hulle lyk nie. Al is hulle 100% perfek. Soos byvoorbeeld Pamela Anderson of Cookie. Jy kan nou maar vir eens sien daai Astrid uit jou kop uitkry. Wie? Pamela? Cookie. Sy draai aan die einde van die jaar met daai boetie af. Hoe kry ek so gevoel asof 'n hond sy been teen my grafsteen lig? Elke tydskrif wat mens oopmaak en in elke soap, sien jy net die perfekte girls. En dit trek die man se aandag af en dan vra hulle jy moet ook so lyk. Like. Bolly. 'n Man is maar net te dankbaar as 'n vrou sê, "Oké, sy sal met hom uitgaan en nie daar staan en vir hom lag nie." En waar kry jy ewesklik al hierdie wysheid oor mans en vroue? Tabona. Hy sê die verskil tussen ons is as 'n oue cherry wil warm maak, moet jy haar treat, haar blomme koop, haar uitneem vir 'n romantiese ete, lekker gesels, 'n tranerige fliek gaan kyk, maar as 'n cherry 'n ou wil warm maak, moet sy net opdag. Hey, kry vir my kos. Maak dit 'n dubbele special met chips. In nie een woord nie. Ek is by tafel 2. Ek watch hulle. Hoe frik is soos ek. As ek ontsteld is, eet ek ook onhoudend. Dis my ma se skuld, want toe ek 'n babietjie was kon ek net sê pen en sy druk 'n vol titi bottel in my mond. En jy kan dit onthou. Soos gister. Die enigste probleem was, ek kon toe nog nie praat nie. Hoe sê mens dan vir iemand? Nee, ek skop nie my oulike vet beentjies nie. Hier's 'n blerrie muur in my doek en ek probeer hom doodknyp. Ek's jammer al die tafels is vol vandag, maar die takeaway smaak net so lekker in die kar. Daai oom sit by die tafel en hy wag vir mense om op te daag. Geniet dit. Bye. Al hierdie vetterige Wat op aarde kon my ma gedoen het? Ek dink dit het iets met Antipoppy te doen. Dan moet ons liewer nie inmeng nie. Waar is daai tydskrif van jou? Bietjie kyk na daai perfekte cherries. Jy sal sien wat alles gedoen kan word as jy die pyn kan vat en baie geld. Daar is before en after foto's. Solank daar net foto's is. Probeer jy die winkel se profiet opeet? Poppy, wat soek jy hier? Wat help dit ek werk vir jou gebalanseerde dieet uit en dan kom sit jy hier en stop jouself vol soos 'n wors? Nee, ek voel nie baie lekker. Dit verbaas my nie. Probeer jouself in 'n hartaanval en eet. Net môre maak ek vir jou 'n afspraak by die dokter dat hy weer jou cholesterol toets. Nee. Ek is om Hoekom lieg jy vir my? Wat? Frikadel, is jy gedrink? Nee, ruik my asem. Ella sê my, jy's nie baie gelukkig om na Ruben te kyk nie. Nou maar praat laat ek hoor. Ruben te kyk is 'n plesier. Dis hierdie skielike gymbesigheid wat my pla. Ek is onfiks en besig om gewig op te tel. Nou probeer ek iets doen om 'n bietjie meer gemaklik in my klere te voel. Voel vir my heeltemal okay. Ek gou vir Eunisius. Ek doen dit nie vir jou nie, ek doen dit vir myself. Aha, dis wat my bekommer. Wat my bekommer is daai berg vetterige kos voor jou. Ons praat nie nou van my nie. Ek dink ons praat oor ons. Word ek nog steeds gestraf oor my ou foutjie met die rek? Is jy laf? Ek sou dink jy sou bly wees. Ek wil nie net by die huis sit en dik word nie. As 'n vrou so ewe skielik in allerhande ander goed begin belangstel, dan moet jy versigtig wees. Sê wie? Tiger.
En jij gloom hom. Hy wat al 3 keer van diezelfde vrouw geskei is. Hy het nie vir my gesê, dis privaat klasse nie. Ek en Ella kan nie en wil nie saam met 'n spul 20-jariges gaan rondspring en onsself nog verder depress nie. Ek sou verkies dat hierdie personal trainer 'n vrou is. Ons gaan om oefeninge te doen. Waaraan dink jy? As 'n man eers skielik so agterdogtig raak, dan moet jy begin wonder of hy nie dalk skuldig voel oor iets wat hy aangevang het. Sê wie? Ek, die vrou wat elke aand langs jou in die bed. Ella sê hierdie trainer doen ook massering. Vir mense met sportbeserings. Roland is 'n gekwalifiseerde fisioterapeut. Massering van my vrou is uit. Dan oortree hy op my terrein. Asof dit nie erg genoeg is dat hy die wet oortree nie. Jy kan 'n geweldige boete kry as jy werk verskaf aan 'n onwettige immigrant. Ek dink ek weet wat jou plan. Ek is anders grootgemaak. Mense verander nie oor 'n nag nie. Wel, dan is dit miskien nou die regte tyd om te begin. Jy kan sê wat jy wil, ek en Ella gaan nie van plan verander nie. Hou nou op om so kinderagtig en narrow-minded te wees. Al die voordele van 'n nuwe fikser, fietser poppie is joune. Los hy kos. Ek sien vir jou later by die huis. Moenie laat wees nie. Poppie, ek kan nou huis toe kom as jy wil. Laat. Jy gaan eers weer dat die dokter jou cholesterol toets. Bye. Ek sê nog daai loopmasjien is 'n goeie idee. Dan kan sy loop en ek kyk. Jy kan maar daai tafel skoonmaak. Julle is veronderstel om my te help. My te keer as ek so wil eet. Ek sou slaag kry. Het ek jou al ooit 'n pak slaag gegee? Nee, maar vandag sou definitief die eerste keer gewees het. Bosie, kom hier. Ek sal nie weet hoe, ek sal nie weet. Jy sal nie weet wat nie. Ek weet nie. En ek wil jou net iets vra. O, want soos oom my net nou behandel het, was ek doodseker dat ek nie vandag iets verkeerd hoef te doen nie, my gat gaan brand. Dink jy ek is narrow minded? Nee, oom, nooit. Nee, nie oom nie. Man, ek het so 'n bietjie afgekoel, okay, jy hoef nie te lieg nie. O, ja. Ja, wat? Ja, oom is narrow minded and very wide waisted. Ja, vergeet wat ek jou ooit gevra het. Gaan liever terug in jou kombuis toe. Anders vererg ek my en dan word jou voorspelling waar. Hallo, is dit die polisie? Net 'n navraag. As ek vermoed, ek weet van 'n onwettige immigrant, wat staan my te doen? Ja, illegal alien. Wat? Hulle seker oorwerk. Mens vra 'n dood eenvoudige vraag en die antwoord wat jy kry is mind your own business. O, interessant, né? Het jy gelees 'n mens kan jou boeplift laat wegsny? Oorweeg jy nou 'n boeplift? Ek weet nie, ek sou 'n bietjie met my vriende daaroor praat. Askies. Ek dog jy is die een wat sê mens is soos jy is. Ja, jy kan dit sê want jy lyk soos 'n oil painting. Is hierdie painting 'n nude? Soos ek jou ken waarskynlik. Dan moet ek vir die kunstenaar vra om 'n bietjie meer verf hier bo te gebruik. Ek het nie probleme oor hoe jy lyk nie. Maar dit is hoofsaaklik as gevolg van my voorkoms dat ek cherryloos is. Jou voorkoms is hoofsaaklik as gevolg van te veel eet. Ek is 'n kok. Ek kan nie kos my vyand maak nie. Hou dan op om my ijskrems te eet. Dis my besigheid. Mense kan nie goed aan kinders verkoop as jy nie weet hoe dit proe nie. Kry dan 'n meisie wat van vet groterige ouens hou. Sy is verloof aan Bulldog gesig Power. Nou dink jy, as jy jou maag laat wegsny en hierdie onooglike dubbele ken? Ja, as jy dit alles laat afsny, gaan jy 'n meisie kry. Korrek. Dis wat gebeur het met Hyman Schuyman van Chicago. I have not been so popular since my bemitswa. Dis seker wat hulle operasie noem. Women loved the new thinner me. It was worth all the pain and every dollar. I did not even ask for a discount. Jy sal dit in elk geval nie kan bekostig nie. Wat van 'n banklening? My TV is amper afbetaal. Of ek kan 'n goedkoper dokter kry. Is jy van jou kop af? Ons praat hier van 'n fraaitjie afsny nie. Hallo, how's it? These customers hier voor wat wonder of jy mense is. Okay, okay. Mans moet nie vroue tydskrifte lees nie. Waar's oom Petkoek? Vroeg huis toe, hy gaan babysit. Ek's baie bang vir babies. Net as iemand, "Hai, kyk, hy lyk net as jy." En as dit hofsaake en bloedtoetse en haar pa moet ons nou skei. Sê my, hoe is jou mediese kennis? By die Parabet skool het ek 4de gekom in first aid. Nee, ek bedoel, weet jy van 'n dokter wat operasies kan doen? En 'n mens nie die prys van 'n big screen TV gaan vra nie.
Ja, sure. Bij die kliniek, ons eie dokter is baie goed en je kan hom trust. Hy sal nie 'n woord vir iemand sê nie. Twee inspuitings en 'n paar pille, toe sê ek weg. Het is baie belangrik dat hy nie uitpraat en vir julle Nigel vertel. Dit kan ek garantie. Hy kom van oorsee, hy kan skaars 'n woord Engels praat. Oorsee, dan moet hy goed wees. Van die beste, en jy hoef eers 'n afspraak te maak, jy val sommer net daar by die kliniek in. Dis gerieflik. Hy is seker baie duur. Nooit! Maak nie saak wat nie. Die kliniek charge jou net volgens wat jy kan bekostig. Net soos met byl. Hoe bedink ek kan dit nie bekostig nie? Waar precies is hierdie kliniek? Ek sê jou gaan wys as jy wil. Is tussen hy nuwe garage en sy tolles panel beaters. Wat van môre my lunchtyd so tussen 10 en 11? No problem. Daar is jy so oulike nursie waarmee ek graag sou wil chat. Wat is jou dokter se naam? Dr. Paulo Fuentes. Goeie naam. Lyk dit al klaar. Jy van waar oor see kom hy? Cuba. Dis goed. Dan het hy seker al honderde van hierdie bemitswas gedoen. Hy kan alles doen. Ek wil nou nie jy's my neus in jou sake. As a matter of fact, dis die laaste plek waar ek my neus wil indruk, maar sê my. Nou, ek het gou met gegaan vir 'n cholesterol toets. Ja, toe trek hulle 'n bottel bloed uit my arm ook. Maar Poppy het gesê ek moet gaan, toe gaan ek. Sy het gewel om te hoor of hom dokter toe is. Ja, maak een foutjie met die rugby en iewes skielik word al jou bewegings gemonitor. Sy time my. Jy moet sien. Sy gaan nog opcheck of ek terug is. Worsie bring my vrugte. Hy is nie weg saam met Sharon is sy lunchtyd. Kan hy nie wag tot ek terug is nie? Nee, hy het 'n baie belangrike afspraak. Ek kry. Wat konkel hy twee weer? Jy moet 'n bietjie vir my uitvind. Frikadel, was jy toe by die dokter? Sien jy? Ek het jou mos beloof ek sal gaan, Pop. En as Antie ook so maankloos? Styf oral. Roland het ons gisteraand miskien 'n bietjie te veel te vinnig laat doen. No pain, no pleasure. Wat praat sy van ook maankloop? Wie anders loop mank? Ek. Dokter Proctor is met lang verlof. En nou is daar 'n nuwe doktertjie wat vir hom instaan. Het my niks gesê toe ek die afspraak maak nie? Natuurlik nie. As 'n dokter met vakansie is, sal hy alleenlik kan relax as hy weet sy spreekkamer is vol. En nou loop jy mank van 'n bietjie bloed trek. Mans kan nie pyn vat nie. Nee, my van kop tot tone ondersoek en laat hoesok. En toe kry die dokter daai moesie wat my geplaat in my lies. Ek het jou lank al gesê jy moet daarna laat kyk. En nou weet ek, finaal, net so 'n bietjie lokale verdowing. Sny en knip en is weg. Twee steke en môre behoort ek niks te voel. Moesies kan gevaarlik wees. Ek's bly hy het dit verwyder. Nee, hy nie. Sy. Dokter was 'n vrou. 'N Vrou? Hyso oom. Sy is om sien dat eet hy. Dis my gebalanseerde dieet. Dit kan wag. Wie's Hoe oud is die dokter? Ek het haar nie gevra nie. Jong, amper 30. Nooit 'n kind gehad. Die mens kan dit sien. Nie met so 'n babiepop lyfie. En sy sny sommer net jou moesie af. Wat 'n ondervinding het sy? Wat weet sy van jou? Ek sê jy moes uit my van kop tot tone ondersoek. Laat hoesok soos in die army. En jy laat het, terwyl jy voor jou siel weet al wat sy moet doen is 'n bietjie bloed trek. Jy het die afspraak gemaak. Toe ga inkom te gees het my een van daai gowns wat so koud is van agter. En sy sê, "Mr. Delport, strip and slip into something more comfortable." Gogel sy, sê sy net 'n mediese grapjie. Dan sy nog 'n clown op en jy strip. En slip soos 'n gehoorsame pasiënt. As 'n mens haar in die straat sien, sê jy nooit sê sy's 'n dokter nie. Lyk meer soos 'n mevrou Suid-Afrika. So vol van haarself. Nee, so swart. En sy sny my moesie af. My moesie. Ek het van daai moesie gehou net waar hy was. As ek volgende week terug gaan, gaan sy steek uithaal. Ek weier. Jy wag tot dokter Proctor terug is. Hy gaan vir 3 maande weg wees. Hy is jou dokter. Hy sal jou behandel en die steke uithaal. Hoe weet jy sy's regtig 'n dokter? Ek dink ek weet wat jou pla. Ek is anders grootgemaak. 'N Mens verander nie sommer net so nie. Dan is dit dalk nou 'n tyd om te begin verander. Moenie so narrow-minded wees nie. Dink net, al die voordele van die nuwe moesielose vrik is jou. Ja. Hier kom jou ou stupid om jou te hank.
Wow, wat hy breek, as ek sê breek. Wil jy gedonder word? Nee hoor, my oom moet kom help. Dis wie Henna, hy skree en gaan te kere soos 'n kreef in kookwater. Waar is hy? By die kliniek. Hulle het hom restrein vastgemaak en ingespuit. Hy dokter Fuentes aan die oor gebyt. Wat soek hy by die kliniek? Ek het beloof om niks te sê nie, maar eindelijk verstaan ek ook nie precies nie. Dis so snaakse woord, bam, bam, so iets. O ja, bamwa, en dit juk nie. Wacht, wacht, ek denk ek weet, lees dit. Dis iets van haar Sherman ou van Chicago. I have not been so popular since my bar mitzvah. Dis wat hy gesê het, bam mitzvah. Dit is as mens jou vet laat wegsnik, soos laipa. Wat? Een bar mitzvah is as een joodse seun 13 word, dan hou hulle een ceremonie. Is amper soos wanneer ons aangeneem. Maar dan het dokter Fuentes om helemaal verkeerd verstaan. Wie ene verduidelik nog van bar mitzvah hier en bar mitzvah daar? En Fuentes sê, no problemo. Gee om gas en net so woeps waps en wie ene as gesuk om navigate. Wat? Hy het van worsie besny. Baie mans is, selfs Ruben en... Ja, ja, ek weet. Ga naal om. Ek sal vir Ella sê. Baie gesonder, vooral in ons klimaat. My senuwees is gedaan. Moet nie so suinig wees nie. Dankie. Hulle vat lank. Ek moet net uitvind waar Worsie nou weer die idee gekry het. Anton wil net beloof om hom nie weer te klap nie. Hy gaan seer genoeg wees. Seer. Seer. Weet jy wat seer is? Het jy het al ooit laat glip dat Worsie een instrumentbaba was? Ja, ek is seker, Antie. Hier kom hulle. Wat jy? Al, gaan soek jy in die kliniek? Dis een fout, ma. Groot fout. Maar is baie gesonder, vooral in ons klimaat. Een van hierdie grys hare is van worry oor jou. Ja, maar hy voel nie lekker nie, shut up. Ok, kom nou maar toe, ek sal troos. Jy kan by die huis kom slaap, ek sal nou jou kyk. Jou boekie bederf, jou iets lekker smaak om te eet. Is alright, ma, ek is baie gemakkelijk in my flat. Is my skuld, mens is soos jy is. Effens gezet, maar moesieloos. Dit was baie stupid. Die kibaan kon net op die verkeerde tyd genies het en Worsman was worsloos. Nou wil jy nog stoksel alleen in jou eie plek gaan sit, moederloos. Ek wil graag volgrote skilderij van my laat skilder. En nu, ken een van julle dalke kunstenaar wat 'n bietjie kan oordraai?